Sefanja hoofstuk 2. Reël 'n byeenkoms en vergader skaamteloos nasie. Doen dit terwyl julle nog kan, voordat die oordeel begin en julle so skaf sal wegwaai. Doen dit nou, voordat die brandende woede van die Here oor julle ontvlam. Doen dit voordat sy verskriklike oordeelsdag vir julle aanbreek. Soek die Here, alle nederiges in die land en doen wat hy van julle verwag. Soek wat reg is en wees nederig. Miskien sal hy julle beskerm wanneer die oordeelsdag aanbreek. Gaza sal verlate lê en Askelon sal verwoes word. Laatmiddag sal Asdod se inwoners uitgedryf wees en Ekron se inwoners uitgeroei wees. Dit sal ellende gaan met hulle wat van Kreta afkom, met hulle wat woon langs die kus by die see. Dit is die Here se boodskap vir julle. Kanaan, land van die Filistynse, ek sal jou vernietig en geen inwoners sal meer oorbly nie. Die kusgebied sal 'n weiveld wees, 'n kampplek vir herders en 'n skuiling vir skape. Dit sal ook 'n weiplek wees vir die oorblyfsel van Juda. In die aand sal die huise van Askelon hulle rusplekke wees. Die Here hulle God sal vir hulle sorg en hulle weer voorspoedig maak. Ek het gehoor hoe Moab verkleinerend praat en hoe die Ammoniete die spot dryf. Hulle het my volk verneder en hulle grondgebied bedreig. Daarom sê die Here, die Almagtige, die God van Israel, so waar as wat ek lewe, Moab sal word soos Sodom en Ammon soos Gomora. Hulle lande sal vol onkruid en soutpanne wees, 'n woestyn vir altyd. Die van my volk wat oorleef het, sal hulle beroof. Die oorblyfsel van my volk sal hulle land inneem. Dit is wat hulle kry in ruil vir hulle verwaandheid, want hulle het my volk verkleineer en beledig, sê die Here, die Almagtige. Vir hulle sal die Here 'n verskrikking wees, van al die gode in die land vernietig hy. Mense uit alle dele van die wêreld, elkeen in hulle eie land, sal voor hom neerbuig en hom aanbid. Kussiete, sê die Here, ook julle sal ek doodmaak met my swaard. Hy sal die lande in die noorde tref, Assirië sal hy vernietig en Ninive 'n verlate plek maak, dor soos die woestyn. Skape sal daar lê en diere van allerlei soorte. Uile van verskeie spesies sal slap op die murassies. Deur die oop venster sal hulle geroep weer galm. Bourommel sal die ingange versper en die sederhout sal ontbloot word. Dit is die lot van hierdie stad wat so sorgvry woon. Nêrens in die wêreld het die stad geroem en gesê, is daar 'n stad soos hierdie een nie? Maar kyk, daar het 'n puinhoop geword, 'n lêplek vir wilde diere. Verbygangers sal fluit van verbasing, hulle hande in ongeloof saamslaan.